Goed, is jylle reg, jylle het Bybels. Ons gaan tamelijk lees in die Bybel, een paar skrifte verwys. So ek wil graag hê jylle moet saam met my lees en nie net dat ek dit lees van die vooraf nie. Het is al klaar wonderlik om die woord te hoor, maar om het self te lees is natuurlijk kostbaar en belangrik. So as jylle reg is, kom ons bid saam, ons het dit nodig. Heere Jesus, ons behoefte vanaand is dat u jyself sal openbaar op een speciale manier. In Jezus' naam. Amen. Goed. Reg. My predikament vanavond is nie wat om te sê nie, maar wat om uit te los. In een onderwerp soos hierdie, so ek gaan my voorneme is dat ek 'n praatjie gaan hê met julle nou, waarna ons, of waarin ons na die skrif gaan kyk, en dan spasie te hê vir vrae. Want ek dink daar behoort baie sinvolle en belangrike vrae uit die gehoor ook te kom, en ek dink het is belangrik as ons 'n kans kan gee om dit te antwoord. Wat ek sommer net vinnig wil sê terwyl ek daaraan dink, as dit nou gebeur, dalk vanaand, ek sê nie dit gaan nie, maar sê nou maar net, dit gebeur dat dit raak 8:00 en ons tyd is nog nie, en ons is nie klaar nie. En jy moet gaan, wees asseblief vry om te gaan, niemand sal jou snaaks aankyk of dink, jy het jou vervies nie, selfs al het jy. Hoor, maar jy kan regtig gaan. Wie sit daar by Brandon? Jy moet net, jy sê, nou sien het raak na by 8:00, ontknip net die deur, hoor. Alright. Of sluit hom. Goed, die ek reken een van die belangrike, daar is 'n paar belangrike vrae vandag, die een is, wat is die doop? Die vraag kan ook wees, wat is so belangrik oor die doop? Ander vraag kan wees, hoekom is daar so baie bekleierery en spanning oor die doop? En hoekom is gelowiges in sulke kampe gedeel raak in die doop? Maar nou wil ek ook net vir julle sê, julle weet dit dalk nie, maar dit is nie oral so nie. Daar is groot dele in die wêreld waar die begrip oor doop is heeltemal 'n logiese ontwikkeling van dit wat in die evangelie staan. In sekere dele waarvan Suid-Afrika een is, vir 'n pertinente rede sal dit nou noem, is die gesprek oor die doop 'n tamelike gespanne saak. Nou, wat jy nie in die Bybel sal kry nie, is die term groot doop. Jy kry dit nêrens in die Bybel nie, so ook kry jy nie die term klein doop in die Bybel nie. Dis woorde wat ons gebruik om te differentieer tussen verskillende leerstellinge en klemme rakende die doop, maar dis nie 'n begrip wat jy in die skrif kry nie, jy kan maar gaan soek en jy sal dit nie daar kry nie. Wat jy wel daar kry, wat ons gaan sien ook nou in die Nuwe Testament, is 'n begrip wat bekend staan as die volgende, en dis die meer Bybelse posisie, namelijk die doop van gelowiges. Daar is nie 'n ander vorm van doop nie, gaan nou vir julle wys, die feit dat mense tot geloof in Christus Jesus gekom het, en derhalwe en gevolglik gedoop is. Dit antwoord nog nie die vraag, wat is die doop nie? Dit antwoord nog nie die vraag, hoekom is dit belangrik nie? Of wat is die implikasies daarvan nie? En wat as jy nie gedoop is nie? Dit sê net, daar is 'n beskrywing in die skrif, wat die doop op die tafel plaas op 'n baie spesifieke manier. En ek wil hê julle moet dit saam met my sien, want daar is nie 'n ander variasie in die Ou Testament of in die Nuwe Testament nie. So hierdie is baie belangrik. So die eerste skrif wat ek graag wil hê julle saam met my moet lees, het in inhoud en in konteks niks met die doop te maak nie, maar dit is ontsettend van toepassing op dit wat ons vanaand wil sê oor die onderwerp, en dit is Markus 7 vers 13. So, in plaas dat ek nou net wegtrek en het lees, gaan ek eers wacht dat julle daar kom, vir die wat graag soontoe wil bly. As ek indikasie het, julle is tamelijk daar, dan gaan ek het lees. Markus 7 vers 13 is Jesus wat aan die woord is, hy praat met die fariseers en met die jode, en hy lig 'n beginsel uit, wat ontsettend krities is, vir ons vanaand, maar nie net vanaand nie, ook op volgende week se onderwerp, rakende doop met die Heilige Gees, maar nie net op onderwerpe so krities in ons omgewing soos doop met water of met gees nie, maar die beginsel is ook van toepassing op enige ander saak waarmee ons te doen het as gelowiges. En dis hierdie woorde van Jesus wat sê,
So maak julle dan die woord van God krachteloos deur julle oorleweringe wat julle bewaar het. En dergelike dinge van dieselfde aard doen julle baie. Die boodskap wat Jesus hier deurgee aan hierdie mense is om vir hulle te sê dat hulle die woord van God. Nou ek wil hê jy moet hoor wat is die klem wat Jesus op die woord plaas. Dat Jesus erken dit nie bloot net as 'n historiese kultureel historiese dokument wat van toepassing was daai tyd maar aangepas moet word vir vandag en daarom nie meer geldig is op die lewe van 'n gelowige nie, maar dat Jesus dit noem die woord van God. Dit is 'n baie belangrike ding. En daarmee saam, nie net dit identifiseer hy nie, maar identifiseer ook die feit dat mense deur tradisies die woord van God kragteloos maak. Nou, dit was gespreek 2000 jaar gelede, dink jy enigszins. Vergeet nou eers vir 'n oomblik van die doop, ons onderwerp, dink net in die breë, dink jy enigszins, dis waar nog vandag. Ja, verseker is dit waar, ons koerante is daarvan vol. Die media het verlustig hulle in die feit, dat die kerk homself in die kop skiet. Verlustig hom daar. Deurdat die kerk en nie die wêreld nie, die woord van God kragteloos maak, deur sy oorleweringe en sy tradisies en sy opinies en sy ywerige brandende behoefte om deel van die wêreld te wees. En in ritme en in pas met die wêreld te wees. Is dit die kerk wat op radio verskyn, die kerk wat op televisie verskyn en in koerante en sê dat die woord is nie die woord van God nie. By name. So dit is 'n geweldige ding. Nou ek wil net hê, julle moet net voor ons afstap van hierdie versie, behalwe oor die inhoud van dit wat Jesus sê, sien net wie sê dit. Wie is die persoon wat hier praat? Die persoon wat hier praat is niemand anders nie as Jesus self. Jesus, weet jy wie is Jesus? Jesus is die Seun van God. Hy is die middelpunt van die heelal, hy is die beeld van die onsienlike God, hy is die Alfa en die Omega. Hy is die een waar sonder jy God nie kan ken nie. Sy gesag is geweldig en die skrif sê dat deur die gesag van sy woord, of anders gesê, die woord van sy gesag in Hebreërs, het alles tot stand gekom. Hy praat en alles reageer. Die persoon wat hy praat, is ontsettend belangrik en daarmee saam ook dit wat hy sê, wat beteken dat ek en jy moet spesiaal ag gee op hierdie saak, ook op grond van daardie beginsel. So kom ons gaan in, een van die bekendste skrifgedeeltes raak in die doop, waar die meeste mense natuurlik ook begin, is Matteus 28 vers 19. Nou, die van julle wat verskillende vertalings gebruik, kom ek vraag gou, is hier enige iemand wat 'n ou vertaling Afrikaanse Bybel het vanaand, wat vir dit gebruik? Ek gaan nie veel vir hom te lees nie, ek wil net sien. Goed, daar sy enige iemand wat 'n nuwe vertaling gebruik. Goed, dis 'n paar. Nou kyk gou-gou, die van julle wat die verskillende verdisse net Afrikaans en in Engels het ons hordes vertalinge en dit is altyd goed om skrifgedeeltes in verskillende vertalinge te lees. So ek wil u regtig ondersteun om dit te doen, beide Afrikaans en Engels. Maar die nuwe vertaling het 'n baie interessante wysiging aangebring by Matteus 28 vers 19, nou voor ek vir julle die wysiging gaan uitlig, vir jou oorweging, moet nie dit vat net omdat ek dit sê nie, jy kan dit self daar sien, maar wil ek eers sê, jy moet dit lees, want dit is 'n baie bekende vers, hier in 1994 met die sending ontwaking of sending herleving, wat die wêreld geslaan het, waar die kerk, vir die moderne kerk vir die eerste keer agtergekom het, dat sending lê nie in die boesem van sendelinge of sendingkommissies nie, maar die hele gemeente. Die hele gemeente word deur Christus gestuur en daarom is die verantwoordelikheid by ons almal. Het hierdie vers natuurlik uit die aard van die saak baie na vore gekom, Matteus 28 vers 19, staan ook bekend as die Great Commission. Nou, Jesus sê in die Afrikaanse ou vertaling word het vertaal as, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel. Nou ek wil weer net hê, hoor net wie praat hier. Dit is nie 'n pastoor of 'n dominee of 'n predikant of 'n woordskoolleraar nie, dit is niemand anders as Jesus self wat die kommissie vir sy disippels gee en sê gaan maak disippels nie. So hy sê die volgende van hulle, maak disippels, doop hulle, en leer hulle.
Die nuwe vertaling het 'n baie interessante wysiging daar aangebring. Is baie baie klein en as jy vinnig lees gaan jy dit nie sien nie, maar dit is 'n baie belangrike een omdat dit teoloë die kans gee om op 'n manier te sny wat nie daar staan nie. En sal jy my glo as ek vir jou sê die wysiging wat hulle aangebring het was 'n dubbelpunt. Is al. Dit is nie daar in die Grieks nie, dit word nie geïmpliseer nie, dit is nog nooit aangebring nie, maar hulle het. Nou, dit beteken die volgende. As jy die dubbelpunt aanbring, dit klink vreeslik tegnies, dit is nie, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, dubbelpunt. Sien julle dit in julle skrif, in julle Bybel, sien julle dit? Die implikasie daar is die volgende, dat Jesus sê, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, dubbelpunt, met ander woorde, en dis hoe, jy doop hulle en jy leer hulle. En dit maak onmiddellik die deur wawyd oop vir 'n leerstelling wat sê dat mense kan gedoop word, later tot bekering en wedergeboorte kom en dan geleer word om soos Christene te lewe en dit staan nie in die Bybel nie. Nêrens nie. Jy kan nie eers 'n slim teoloog kry om dit te doen nie, weet jy dit? Weet julle dat selfs in gereformeerde kringe is teoloog dit baie duidelik dat daardie vorm van doop nêrens in die Bybel voorkom nie. En dat het oorgedra is, weens menselike oorleweringe en tradities, is daar 'n leerstelling oorgedra wat gesê het, dat die besnydenis van ouds het die doop geword, daarom word kinders gedoop, en daarom, omdat hulle gedoop is, is hulle deel van die verbondsvolk van God, daarom is die genade van God op hulle, daarom is hulle deel van die gemeente, en daarom eendag sal hulle tot bekering kom. Daardie lering staan nêrens in die skrif nie. Jy kan nou soek, jy kan vir my nou vra en sê, ja, maar wat van hierdie versie? Ek sal graag jou naam, jou vraag wil antwoord, maar het staan nie daar nie. Nou, die opdrag wat Jesus vir hulle gee, is belangrik dat hy, dat die disciples sal maak, nie bekeerlinge nie, maar disciples. En ons het dit al deur getrap breedvoerig in hierdie woordskool, omdat ons sê, dat alles gaan oor die Seun, en alles gaan oor jou knie te buig onder die gesag van Jesus en hom na te volg. Dit gaan daaroor, gaan nie oor deel te word van 'n Christelike organisasie en in daardie vorm 'n Christen te word nie. Dit beteken niks nie. Wat werklik iets beteken en al waarop Jesus fokus, is mense wat hulle knie buig onder die gesag van Jesus. Dis wat 'n disipel beteken. Jy kry nie verskillende grade van Christenskap nie. Jy kry nie gewone Christene dan die meer gevorderdes wat ons disipels noem nie. Daar bestaan nie so 'n ding nie. Die woord Christen in sy wese beteken disipel. So jy is een of jy is nie een nie. Jy buig onder die gesag van Christus of jy weerstaan dit. Daar is nie 'n gawe goeie middel weg of grys area nie. Dis die baie belangrike ding. En dan sê Jesus vir hulle, maak disciples, volgelinge. Nou Jesus het dit ontsettend prachtig uitgebrei, oor wat behels dit om 'n disipel te wees. Julle sal onthou, ons het nou al hieroor ook gepraat, die drie, julle is nie waardig uitsprake van Jesus. Hy wat vader of moeder bo my lief het, hy wat kinders bo my lief het, en hy wat sy kruis nie opneem en my volg nie, is my nie waardig nie. Die drie uitlatinge, onthou julle dit. Ons noem het sommer die skokkende woorde van Jesus. So die klem is daarop en dan hierdie baie spesiale groep mense. Die mense wat knie buig, sê Jesus, doop hulle en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So ek wil hê as jy die dubbelpunt in die nuwe vertaling nie so lees nie, gaaf, maar ek wil net hê jy moet uitkyk daarvoor. Pas op dat die dubbelpunt jou nie verlei nie. Die baie belangrike ding is dat die doop, die bediening van die doop, bedien was aan 'n baie spesiale groepie mense. En ons sal nou kom by Cornelius se huisgesin en Filippus se huisgesin, want dis gewoonlik wat mense sê, maar daar moes sekerlik kinders ook daar gewees het. Ons sal nou daarby kom. Galasiërs 3 vers 27, sy ander volgende skriffie. Ek gaan so 'n bietjie druk nou, want ons het 'n paar skriffies om te lees. Galasiërs 3 vers 27, 'n geweldige belangrike ding wat iets oor die karakter en die plek en die betekenis van die doop uitbring. Ek het al by hierdie woordskool, ek het al hier genoem, ek was in 'n klein gemeentekie in Vredendal en ons het 'n uitreik gedoen in die suide van Angola
onder die Humbe mense wat 'n onbereikte bevolkingsgroep was. Hulle het nog karosse gedra en met pijl en boor rondgeloop. Ook in hierdie tyd, kan jy dit glo? En ons het by hulle aangekom, dat 'n sendeling uit Luanda, 'n Portugees sprekende sendeling, na die Humbe mense toe gegaan, onder hulle gebly, saam met hulle gewerk en die permissie verwerf, wil ek amper sê, om met hulle die evangelie van Jesus te verkondig. Die hoofman het hom permissie gegee en van hierdie mense tot bekering gekom. Hulle het op 'n stadium hierdie skrifgedeeltes gelees, Matteus 28 vers 19, Galasiërs wat ons nou gaan lees, en vir die sendeling gevra, wat op dis aarde is die doop? En hy het vir hulle verduidelik en hy het vir hom gevra, maar hoekom is ons nog nie gedoop nie? Ons het by Jesus uitgekom, hulle is wedergebore met hulle karosse en pylenbo in die syde van in die bosse, doer in die bosse. Ons moes met 'n panga 'n pad oopkap in die bosse om te kon ry tot by hulle. En hy het vir hulle gesê, julle is nog nie gedoop nie, want hier is nie genoeg water nie. Toe vra hulle vir hom, maar wat is fout met die Kunene rivier? Toe sê hy vir hulle, maar dit is 45 kilometer weg. Toe sê hulle, nou, dis niks. So die hy vertel, sê hy een woorde, die volgende oggend 5:00, toe stap hy en hierdie groep disciples 45 kilometer tot by die Kunene rivier. Is gedoop in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees en stap terug na waar hulle bly. 90 kilometer. Wat is dit oor die doop wat het so belangrik maak en so geweldig, dat mense selfs bereid is om 90 kilometer te loop hiervoor? Wat is dit? Is dit sommer net 'n, jy weet, sommer net 'n ou ietsie, 'n goeie gawe dingetjie om te doen? Kyk wat skryf Paulus in Galasiërs 3 vers 27. Hy sê, want julle allemaal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Hierdie is 'n geweldige, belangrike ding. Ons gaan 'n bietjie nou na kyk in Romeine 6 ook, so 'n paar of 3 of wat versies verder. In Romeine 6 waar Paulus praat oor die identifikasie met Christus, maar daar is iets belangrik genoeg in die doop om die volgende met veiligheid te kan sê. Daar lê min tot geen bedreiging daarin wanneer iemand tot wedergeboorte te kom nie. Solank hy hom net nie laat doop nie. Die oomblik wat hy hom laat doop, bars die hel los. Hoekom? Dit is 'n goeie vraag. Nou Paulus skrywe, en hy openbaar iets hier oor die doop, wat baie kosbaar is. Julle wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed in ons. Die ding wat hy uitlig hier is, daar is 'n spesiale soort identifikasie wat plaasvind tussen die disipel en tussen Jesus by die bediening van die doop. En ek wil julle nou al iets sê wat baie belangrik is, en dit is dat die doop is nie net iets wat ek doen bloot net as 'n getuienis wat ek gee nie. By die doop gebeur daar iets net so fenomenaal as by wedergeboorte volgens die skrifte. Ek kan nie verduidelik hoe wedergeboorte plaasvind nie. Nikodemus vra vir Jesus en Jesus sê, wel, jy voel die wind, maar jy weet nie waar hy vandaan kom nie, jy kan hom nie sien nie, maar jy kan die gevolge daarvan sien. So ook is die wedergeboorte, dit is God wat dit doen om iemand nie te maak op grond van sy geloof en die feit dat hy sy knie voor Jesus buig, maak hom nie van binne. Dit is 'n fenomeen, verduidelik dit, jy kan dit noem, maar jy kan dit nie regtig verduidelik nie. Daar is iets wat by die bediening van die doop gebeur met 'n persoon wat mens kan noem, maar nie regtig verduidelik nie. En ek wil hê julle moet dit saam met my kyk. Ons gaan kyk na nog 'n paar verse. Handelinge 9, ek gaan 'n bietjie nou spring want ek wil hulle eintlik in hierdie volgorde lees. Handelinge 9 vers 10. Nou in Handelinge 9 is die belangrike hoofstuk waar Saulus wat later Paulus geword het, wat haat geblaas het en vervolging teen die kerk op 'n baie kosbare pad met Jesus 'n ontmoeting gehad het op die pad na Damaskus, op 'n dramatiese wyse tot bekering gekom het,
En wat het toe met Saulus, of dan soos ons hom leer ken, Paulus gebeur, nadat hy tot bekering gekom het, lees dit samen, ek gaan die hele gedeelte lees, van vers 10 tot 19, soos 10 versies. En daar was een disipel in Damascus met die naam van Ananias, en die Here het vir hom in die gesig gesê, Ananias, en hy antwoord, hier is ek, Here. Toe sê die Here vir hom, staan op en ga naar die straat wat genoem word Regheidsstraat. Ek is in die versoeking om nou kommentaar te lever al klaar oor dit wat hier staan, want is het nie kostbaar hoe sensitief Ananias is vir die stem van die Heilige Gees nie? Is het nie geweldig nie? Om ook te hoor, hoe praat God met hom in een gezicht? En hy weet dat het Jezus is. Hy sê, hier is ek, Here. Is kostbaar, maar goed, ek wil nou nie daarop vir julle, as ek uitbrei nie, maar let het maar net op. En vra in die huis van Judas na een man met die naam van Saulus van Tarsus, van kyk, hy bid, en hy het in een gezicht een man met die naam van Ananias sien inkom, en om die hande opgelees, so dat hy weer kon sien. So, kyk hoe werk die Heilige Gees, hy sien, ek moet nou nie daar oor kommentaar lewe, maar hoe kostbaar is dit? Maar Ananias antwoord, Here, ek het van baie mense aangaande hierdie man gehoor, hoeveel kwaad hy die heiliges in Jerusalem aangedoen het, en hy het hier volmag van die owerpriesters, om allemaal te boei wat die naam aanroep. Maar die Here sê vir hom, gaan, want hy is vir my een uitverkore werktuig, om my naam te dra voor nasies en konings en die kinders van Israel, want ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet lei. En Ananias het gegaan, en hy is gekom en om die hande opgelee en gesê, Saul broeder, die Here het my gestuur, namelijk Jezus wat aan jou verskyn het op die pad waarmee jy gekom het, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul word. Julle onthou, hoekom is hy blind? Onthou julle dit? Die lig wat op hom geskyn het, het Jezus homself aan hom openbaar en in daardie lig, die felheid van die heerlikheid van Jezus, is Johannes deur die hand van die Here, he was rendered blind. How amazing! Ek kan nie dit in Afrikaans sê nie, klink baie beter in Engels. Goed, so hy was blind. En, excuse, nou moet ek kyk, waar was ek? En dadelijk het daar iets so skille van sy oë afgeval, is dit waar ek was, nee? Ek gaan begin by Ananias, het gegaan in die huis gekom en om die hande opgeleen gesê, Saul, broeder, die Here het my gestuur, namelijk Jezus, wat aan jou verskyn het op die pad waarmee jy gekom het, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul word. En dadelijk het daar iets so skille van sy oë afgeval en hy kon onmiddellik weer sien en hy het opgestaan en is gedoop. Het is baie belangrik dat hy verstaan dat Johannes nie, Saulus nie gedoop was voor dit nie. Hy was traditioneel genoem een kind van die verbond. Hy was besny op die 8ste dag. Hy was een fariseer van die fariseers, een Hebreer van die Hebreer. Hy is geskool in die Universiteit van Jerusalem. Hy was een man wat die Oud Testament geken het. Hy was een Jood, een blauw bloed Jood, in murg en been. Nog steeds is het nodig vir Saulus om A, tot bekering te kom en wedergeboorte en B, gedoop te word. Is dit nie merkwaardig nie? En nadat hy voedsel gebruik het, het hy weer sterk geword en Saulus was 'n paar dae saam met die disciples in Damascus. Nou, spring nou van 9 af na 22, gaan julle dieselfde story weer hoor, het word herhaal in die einde van Handelinge, en die net korter, en dit is Handelinge 22 vers 12 tot 16. Lukas skryf die boek Handelinge, dieselfde Lukas van die evangelie van Lukas, en hy skryf in Handelinge 22 vers 12 tot 16, 'n sekere Ananias, 'n vroeë man volgens die wet, wat 'n goeie naam gehad het by al die jode wat daar woon, het na my gekom en by my gaan staan en vir my gesê, Saul broeder word siende. En op dieselfde oomblik het ek hom aangekyk en hy het gesê, die God van ons vaders het jou voorbeskik om sy wil te ken en die regverdige te sien en die stem uit sy mond te hoor, want jy sal vir hom by al die mense een getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Here aanroep. Wel, wel. Nou, onmiddellik bring het natuurlik die vraag, dit is baie duidelik, in die tweede deel van diezelfde verhaal van Handelinge 9 en Handelinge 22, is het baie duidelik hoe belangrijk en wat rol speel die doop hier. Dit antwoord nou nog nie, heeltemal behalwe Galasiërs 3, precies hoekom en wat dit is nie, maar ons sien dat dit is. En een geweldige belangrike ding, die vraag wat mens net ontstaan is,
hoe bedoel Ananias, as hy vir Paulus of Saulus dan nou sê, staan op, laat jou doop en jou sondes afwas. Is dit nie die bloed van Jesus wat jou sondes afwas nie? Is dit nie deur geloof in Christus en die bloed van Jesus aan die kruis wat jou sondes afwas nie? Jy is heeltemal reg. Het Ananias verkeerd gepraat? Nee, hy het nie. Ek wil vir jou sê, waarvan het hy gepraat? En Petrus brei daarop uit. So blaai saam met my na 1 Petrus hoofstuk 3, as hy die volgende ding oor die doop sê. Hier is een ontzettend interessante saak. 1 Petrus hoofstuk 3 van vers 18. En Petrus skrywe, want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei, hy die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot God te bring, hy wat wel gedood is na die vlees, maar levend gemaakt deur die gees, en wie hy ook heen gegaan en gepreek het vir die geest in die gevangenis, wat eertijds ongehoorsam was, toe die langmoedigheid van God, eenmalig gewag het in die dae van Noag, onderwyl die ark gereed gemaakt is, waarin weinig dus 8 siele, deur water heen gered is, waarvan die teebeeld, die doop, ons nou ook red, nie as een aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar as een bede tot God om een goeie gewete, deur die opstanding van Jesus Christus. Nou hier is een interessante ding, kyk wat skryf Petrus daar, die bewoording is van so aard, dat jy dit een paar keer moet lees. Jy moet dit so 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 keer, en dalk nog een paar keer lees, en een bykie naslaan, oor waarvan praat Petrus, as hy praat van waarvan die teebeeld, hy praat van Noag en die ark en die baie water, en hy sê waarvan die teebeeld die doop. Van wat die doop praat Petrus? Praat hy van enige ander doop as die doop waarvan Jesus praat in Matteus 28 vers 19? Praat hy van enige ander doop as die een waarmee Saulus of Paulus gedoop is net nadat hy tot bekering gekom het, toe Ananias reageer op die stem van die Here om uit te reik na Paulus toe en om vir hom hande op te lê dat hy kan sien. Is dit enige ander doop as die een waarvan ons nou nog gaan lees, toe Petrus toe hulle vir hom vra, wat moet ons doen om gered te word in 2 Petrus, van Handelinge 2 vers 38, en Petrus sê, julle moet bekeer en gedoop word. Praat ons van enige ander vorm van doop, enige ander verstaan van doop, enige ander klem van doop. Jy kan nie van enig iets anders praat nie. Die teebeeld van die doop wat ons red, waarvan praat Petrus? En Petrus lig 'n interessante ding uit. Hy sê, een van die merkwaardige bedieninge van die doop is 'n bede tot God om 'n goeie gewete. Weet jy wat gebeur met iemand wat uit die koninkryk van duisternis kom, waar ons allemaal was? Weet jy wat gebeur nadat jy rebel teen God was, jou hele liewe lewe? Weet jy wat het jy gedoen terwyl jy rebel was? Weet jy wat het jy gedoen in jou gedagtes, en in jou woorde, en in jou aksies, jou gesindhede, jou lewe, jou houding, jou verhoudinge? Weet jy hoe dit jou besmet? Dat jy voor God staan met 'n swaar belaide gewete? Weet jy hoeveel keer, die mense in duisternis, hoeveel keer het jy beloftes van getrouheid afgelê, miskien in jou vrou of van jou man, en hoeveel keer het jy dit nie gebreek nie? Dalk wat hulle nie eers van weet nie, en jou gewete is swaar belaai, en jy kom tot bekering, en is kragtig, en jy ontmoet Jesus, en jy buig jou knie voor hom so Saulus, maar nog steeds druk dit op jou gewete, waarvan was Saulus in so swaar belaai? Wel, ons weet van een ding, want hy skryf daaroor. En dit was oor die manier wat hy die kerk vervolg het, en mense in tronke gegooi het, en verwoes het, en selfs hulle moord goedgekeur het. Dink jy nie op hierdie stadium, nadat Saulus daar staan, hy het Jesus ontmoet, en hy is in regheidsstraat, dink jy nie dat sy gewete swaar belaai is, om te weet dat Jesus vir hom vra, waarom vervolg jy my nie? En hy kom agter, hy was die piesang van hierdie hele verhaal. En hy kom agter, dat terwyl hy gedink het, hy is vroom en godsdienstig, kom hy agter, selfs toe sy gewete om toe nie aangeklaad nie, dat hy absoluut teen God rebelleer het, in die vuilheid van sy vlees en van sonde. Weet jy wat doen die doop? Een van die dinge, die bedieninge van die doop, volgens Petrus wat het uitlig, is dat het jou gewete was, om te verstaan, dat deur die bloed van Jesus Christus, staan jy nou in 'n nuwe koninkryk, en jy is ontsondig
van die skuld van sonde en die houvas daarvan op jou lewe. En dis die getuienis. En baie mense kan nie terugverwys na precies wanneer het hulle tot bekering en wedergeboorte gekom nie. Nie almal het 'n presiese datum nie. Vir party het dit so oor 'n proses ook gekom en is heeltemal moontlik. Maar die een ding waarna die gelowiges kan terugverwys is hulle doop. Nou kom ek vertel jou iets wat jy dalk nie weet nie is, op 3 maande oud, het my oma, haar naam was Baby Fourie, sy het in Kestel geboer saam met my opa, het sy al die pad uit Israel laat vlie, water van die Jordaan, sodat hulle my kon doop. Daar's 'n paar belangrike tekorte daar, een, ek het nog nie my knie voor Jesus gebuig nie, ek het nog niks om my van af te was, ook in elk geval nie, ek kan nie daarna terug verwys nie, want ek kan het nie onthou nie, het was nie iets waarin ek my toegelaat het om in te gaan nie, as geen getuienis vir my nie, en as geen bediening aan my nie, is dit die doop van Christus Jesus waarvan hierdie mense praat? Dit is 'n belangrike vraag om te vra. Nou kom ons gaan aan. Ons gaan na Romeine 6 vers 4 en 5. Romeine 6, nou eindelijk moet ons die hele, wel, ten minste die eerste 14 verse van Romeine 6 lees, maar terwille van ons tyd, kom ons lees net 2 versies. Vers 4 en 5, as Paulus skrywe, ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saamgegroei deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit ook toch wees deur die aan sy opstanding. Ek hoor hierdie week iemand sê 2 interessante dinge rakende die doop in die Nuwe Testament. En dit was David Paulsen. En David Paulsen sê 2 interessante goed, en ek gaan dit nou by hom leen, want het is so kostbaar. Hy sê, dirty people need to wash, and dead people need to be buried. En daar is iets wat gebeur, daar is 'n fenomeen of 'n fenomenale aksie, wat plaasvind, die oomblik wanneer mense ook in hierdie saak, Jesus gehoorsaam is soos wat hy gesê het, deur hulle knie te buig aan hom. Daar is iets wat gebeur in hulle harte, en dit is iets wat van God afkom. En die een ding wat Paulus uitlig in Romeine 6, is dat ook deur die doop, is die getuienis ontsettend sterk, dat Jesus nie net gesterf het en opgestaan het nie. Dit is baie groter as dit. Dit is ek het in hom gesterwe, en ek het saam met hom opgestaan. Dit is die kern van die evangelie, dit is die kern van my belydenis dat ek 'n disipel is en dat ek 'n Christen is en dat ek 'n student van Christus is. Is die absolute 100% identifikasie met hom. Ons het verlede week gepraat van kalkoene en van arende. Ek sou graag nog die terugvoer daaroor wou hoor, maar is dit nie kosbaar dat die kalkoen se verlossing lê nie in die feit dat hy probeer 'n arend wees nie. Die kalkoen se verlossing lê in die arend. Deur in die arend te wees. En daar is iets wat gebeur, as die disciples, hulle kom tot die openbaring van wie Jesus is, en hulle buig hulle knie voor Jesus, en gee hulle lewens vir hom, kom tot geloof in Jesus, en dit is te sien in bekering ook. Jy kan nie sê jy tot geloof in Jesus gekom, maar jy hou nog vas in jou ou lewe nie, dit bestaan nie, daar kan nie so iets wees nie. En hulle vrugte sal julle ken, sê Jesus. Bekeer julle, want die koninkryk het naby gekom. Bekering beteken om weg te draai, om na Jesus toe te draai, beteken om weg te draai van my ou lewe. Ek kan nie nog in my ou lewe sit nie, en net aanspraak maak op genade nie. Maar as 'n wegdraai daarvan, jy kan het sien, jy kan sien, hierdie persoon buig sy knie. Hoe sien jy dit? Kyk na sy lewe, kyk na sy vrugte wat hy dra. Vat bijvoorbeeld vir hy mafia lid In die Bybel was dit Matteus, nee, die protection racket ou, kan julle onthou? Hy was bietjie korterig, sê hulle, want hy moes in 'n boom klim om Jesus te sien. Onthou julle wat sy naam was? Ja, want ek het nou tydelik vergeet. Saggeus. 3 letters geleef, klink soos. Saggeus, weet julle wat doen hy? Hy kom tot geloof in Christus. Weet julle hoe weet ons hy het? Hoe weet jy hy het? Wat? Net gesê amen, halleluja, en sy hande opgesteek? Nee, hy het bekeer.
Hy het gesê, ek sal almal wat ek verneek het, viervoudig vergoed. Dit is 'n geweldige belangrike ding. Die vier dinge in verlossing, wat daar is, is bekering, geloof in Christus Jesus, doop in die doop in water, en doop in die Heilige Gees, het kom elke keer voor hier. Is dinge wat God aan die mens gee, om hom te help en te bedien in hierdie pad van verlossing waarop hy wandel. Mense verwys gewoonlik na wat van die man in die kruis. Wat van die man in die kruis, hy het net daar gehang en toe het hy net gesê, jy weet, Here dink aan my en dit was al, dat is al wat nodig is, wel dis kosbaar en het sal op jou van toepassing wees as jy in die kruis hang. En jy hang nie aan die kruis nie. Jy is nie besig om te sterwe nie. Jy is nie op jou doodsbed en sal oor 5 minute van nou die asem blaas nie. Jy het nog 'n lewe voor, ons weet nie hoe lank nie. Wat belangrik is, is nie wat het gebeur met die man aan die kruis nie, maar wat belangrik is, is wat doen jy met die lewe wat jy oor het? En is jy bereid om aan Jesus gehoorsaam te wees in dit wat hy sê? Om net versies uit te gebruik en weet, goeikies jy allemaal, daar sê, dis al wat ek hoef te, ek is okay, moenie worry nie, al hierdie ander goed wat in die Bybel staan, kan ek maar net ignoreer, want is nie belangrik nie, want die man aan die kruis is totaal en al ongeldig. Kan nie dit gebruik nie. So kom ons kyk na nog skrifgedeelte, Handelinge 19 vers 1 tot 6. Ek weet nie of julle weet wat 'n wederdoper is nie. Weet julle wat 'n wederdoper is? Dis 'n vloekwoord. Dis 'n groot vloekwoord, maar is die enigste vloekwoord in my huishouding waarvoor jy nie peper of seep gekry het as jy dit gesê het nie. Al die ander vloekwoorde het hulle jou mond uitgewas, maar wederdoper was 'n toelaatbare vloekwoord. Weet jy wat 'n wederdoper? Wederdoper is iemand wat gesê word dat hy gedoop is en toe sy doop in Godse gesig teruggegooi het deur om weer met 'n ander soort doop te doop. Daarom is dit 'n vloekwoord. Ken julle dit, het julle groot geword in dit? Kan ek julle gou wys wie die eerste wederdopers in die Bybel was? En dan in Handelinge 19 vers 1 tot 6, ek wonder wie het dit, want ek het dit nou nie voor my nie, wie kan dit gou vir my lees? Iemand in 'n Afrikaanse Bybel. Enig iemand? Het jy? Het jy ene? Goed, asseblief lees gou vir ons. Okay. Ja. Asseblief. Terwyl Paulus in Korinthe was, het Paulus die boonste landstreke deur reis, deurgereis en in Efese gekom en daar het hy sommige disippels gevind en hulle gevra, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? En hulle antwoord hom, ons het nie eens gehoor dat die Heilige Gees is nie. En hy vra vir hulle, met watter doop is julle dan gedoop? En hulle antwoord, met die doop van Johannes. Daarop sê Paulus, Johannes het met die doop van die bekering gedoop en aan die volk gesê dat hulle moes glo in die een wat na hom kom en dit is in Christus Jesus. Toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Here Jesus. En Paulus het hulle die hande opgelê en die Heilige Gees het op hulle gekom en hulle het met tale gespreek en geprofeteer. Mense sê, dit is die begin van die Pentecostal movement. Kan jy geloof wat daar staan? Wat sê jy? Al die anathema onderwerpe binnen 6 versies. Tale, doop in die Heilige Gees, wederdopers, Kan ek vir julle verduidelik wat het daar gebeur? Weet julle dat die bekeringsdoop, daar word dikwels verwys na die doop waarvan ek vanaand praat, as die bekeringsdoop, dit is ook nie korrek nie. Dit is nie die Bybelse begrip daarvoor nie. Kom ek vertel julle wat is die bekeringsdoop, want het was die doop van Johannes, dit is nie meer 'n geldige doop nie, en dit het opgehou met die opstanding van Jesus uit die dode, Matteus 28 vers 19. Het daar 'n nuwe doop ingekom wat Jesus ingestel het met sy voorwaardes vir wie kwalifiseer vir daardie doop. Dis 'n belangrike ding. Kom ek vertel julle net wat was die doop van Johannes. Johannes het gepreek en die bedoeling van sy bediening was om die pad voor te berei vir die Messias wat sal kom. Hy was ook die heel laaste Ou-testamentiese profeet. Nou ons weet dat Jesus het hom prachtig identificeer en mooi kommentaar oor sy bediening en persoon gelever, maar die waarheid van sy bediening was dat toe hulle vir hom vra, wie is jy? Iemand wat my in die tuin help eenmaal 'n week wat in Zimbabwe is, hy sê nou die dag vir my, hy sê, sir, what, isn't it interesting that when they asked John what his name was, he told them what his name wasn't.
He said, isn't that strange? Because if somebody asks you, what's your name? You don't say, my name is not John. My name is not Peter. My name is not Chris. See, when somebody asks you, what is your name? You say, Richard. Hulle vra vir Johannes, wie is jy? Hy sê, ek is nie die Christus nie. Ek is nie die profeet nie. Ek is nie Elia nie. Hoe weird is dat? En dit kom daarop uit, dat ek is die bruidegom se best man. Ek maak die pad gelyk. En hy het mense gedoop op die volgende voorwaardes. Dat mense wat deur Johannes, wat onder die oortuiging van die Heilige Gees gekom het, op Johannes se woord, het na Johannes toe gekom ter belydenis van hulle sonde. En dat hulle erken, hulle het 'n verlosser nodig. En het was vreemd vir die Jode om met so'n type doop gedoop te word, want net proselite word met so'n doop gedoop. Dit is mense wat heidene is, nie besny is nie, en deel van die Joodse volk wil word. Het dit gedeeltelik geword, kon het nooit rarig word nie. Hulle moes deur die besnydenis gaan, hulle moes deur 'n klomp rituele wassinge gaan, sodat hulle kan bely dat hulle heidens is, nie deel is van die verbonde van die belofte nie, dat hulle vuil is en ver van God af is. Deur hulle rituele wassinge. Johannes doop die Jode. Johannes doop die Jode. Dis die verbondsvolk van God. Hulle kom na Johannes toe met die belydenis van hulle sonde. En sê ons het 'n verlosser nodig. Johannes sê vir hulle, ek is nie julle verlosser nie. Ek doop julle ter voorbereiding van die verlosser wat kom. Maar ek is dit nie. Onder julle staan hy. Wie se skoenrieme ek nie waardig is om vas te maak nie. Ek doop julle met water, maar hy sal julle doop met krag en met vuur. Hy sal julle doop in die gees. Hoe kosbaar is die Johannes Jesus doop. Jesus wat homself onderwerp in Johannes se doop, staan Johannes in die water saam met Jesus en Johannes sê vir Jesus, maar ek kan u nie doop nie. U moet my doop. Johannes erken wie hierdie is. En verstaan my, hoe kan Jesus hier staan, hy wat die Messias is, en kom met die doop van my Johannes doop? Nou ons verstaan dit daarna, ons verstaan dit dat Jesus identificeer homself met die sonde van die wêreld en dat hy dit op hom neem om te sterf vir die sonde van die mense. Johannes sê, nee, maar jy moet my doop. Jesus sê, ons moet alle geregtigheid laat vervul. Johannes doop hom dadelijk. Johannes verstaan precies wat Jesus sê. Hy doop om die volgende dag wat Johannes vir Jesus sien, sê hy, daar is die lam van God. Johannes weet precies wie dit is. Wat interessant is, is toe Jesus opstaan uit die dode, toe eindig die doop van Johannes. Omdat die doop waarmee gelowiges gedoop word, het 'n ander belydenis as die een van Johannes. Die doop van gelowiges, die belydenis, dat ek die Messias gevind het. Nie bloot dat ek hom nodig het nie, maar dat ek hom gevind het, en nie net dit nie, maar dat ek 100% met hom identificeer, in sy dood, sy begrafnis, en sy opstanding, en dat ek hom nie afbring na my standaard nie, maar dat hy my opneem na syne. Dis 'n heeltemal ander doop. En daarom in Handelinge 19 is almal wat gedoop was met die doop van Johannes oorgedoop met die doop van Christus en hulle die gawe van die Heilige Gees ontvang. Wat 'n geweldige saak. Dit is so geweldig dat 'n mens amper nie kan dink dat mens met die swaai van 'n doktrine hand hierdie saak van die tafel afvee nie. Maar daar is nog twee skriffies wat ek wil lees. Handelinge 8 vers 38. Handelinge 8 vers 38 gaan oor die hofdienaar. Iemand in hierdie deel wat dit vir ons gou sal lees, asseblief. Wie sal dit vir ons lees? Going, anders nomineer ek. Goed, dankie, asseblief. 8 vers 38. Asseblief. En hy het hom gedoop. Ek wil hê julle moet een ding mooi verstaan. Vir baie jare was my begrip van die doop van gelowiges die feit dat dit 'n getuienis karakter het na buite. Maar weet julle dat baie mense in die Nuwe Testament gedoop is sonder enige getuies saam met hulle?
Want die belangrikheid van die doop is niet die getuieniskarakter daarvan nie, maar die belangrikheid van die doop is dit wat gebeurt tussen God en die disipel. Paulus is gedoop net hy en Ananias. Die hofdienaar is gedoop net hy en Filippus. En soveel andere mensen wat gedoop is, daar was niemand anders te by hulle nie, maar dis 'n bediening van God tussen die disipel en tussen die meester. Wat baie belangrijk is om te zien. Wat voor mij zo kostbaar is, is dat hierdie man wat uit Afrika uitkom, snap iets net onmiddellijk wat het voor ons net onmiddellijk is om te snap. Toen hij tot kennis van die evangelie kom en tot oortuiging van die Heilige Geest, was zijn woorden: wat verhoed mij om gedoop te wees. Ons het om deesdae andersom. Ons het om deesdae so. Kom, ek vertel jou 130 redes wat my verhoed om gedoop te wees. Hoekom is het so? Wat is dit? Wat krap ons so ernstig om? Wat ontstel ons so ten diepste, dat hierdie saak vir ons so worsteling is, mis kan nou daarby kom. Laaste ene wat ek wil lees vanavond is Handelinge 2 vers 38. Handelinge 2 vers 38. Ek het dit nou kwoteer, Paulus, eerder Petrus, ek wil net gou die agtergrond gee, dan kan iemand het lees. Petrus bedien een woord by die uitstorting van die Heilige Geest in Handelinge 2. Julle kan sy preek gaan lees, want is getranscribeer daar, en dit is beskikbaar vir enige iemand wat wonder wat om te preek, maar as jy dit sal doen, sal dit net glad nie werk nie. Petrus doen dit onder leiding van die Heilige Geest. Wat interessant is van die inhoud van Petrus' preek, is dat hy niks sê oor die liefde van God, niks sê oor die vaderskap van God nie, niks sê oor wonderlijke genadige goeders nie, maar dat hy vooral klem lê op die oordeel van God. Ek sê dit nie het staan daar, jy kan het maar gaan lees. Ek lees dit ook hier in, jy kan myself dit gaan analyseer. Hy vertel hulle dat hulle het Jesus vermoor en daarom onder die oordeel van God staan. Toe hy klaar is, onder leiding van die Heilige Geest, spreek hy hierdie woord, toe hy klaar is, was hulle diep geroer, staan daar in vers 37, en dan hoor jy Petrus se antwoord in 38, so wie dit vir ons gaan lees, enige iemand hier, lees vir ons beide verse, 7 en 38. Verdog ek is jy, wie gaan dit vir ons lees? Handelinge 2, 37, hierso, asjeblief, 7 en 38. Ja. Wat een geweldige skrifgedeelte om te sê. Ek wil julle gou 'n story vertel, voordat ek die vloer oopmaak. Die story is, ek het nou eers vir die vroukie gekontak hierdie week in toestemming gevra om dit vir julle te vertel, vir twee redes. Een is omdat dit uitgaan op video, die tweede rede is omdat sy volgende naweek hier gaan wees. En dan sal daar sommige van julle haar ontmoet, so ek wil nie hierdie vertel sonder haar toestemming nie. En dit is vroukie wat ons kom sien het by die huis, omdat sy oortuig is na hart, al bevestiging wat sy van my wil hoor is, dat as jy selfmoord pleeg, sal jy hemel toe gaan. Die kort en die lang van die verhaal was, dat sy het vir my en pippa kom keier. Sy was 3 aande by ons in die huis, en dit is waar ons die verstommende ding gehoor het, dat haar therapeut beveel haar aan om selfmoord te pleeg, en beveel haar ook aan na instansie wat haar sal help om selfmoord te pleeg. So dit is die antwoord wat sy kry. Toe sy by ons kom, sit ek en pippa saam met haar. Sy sê vir my na die tyd, ek het nie geweet, jy is 'n predikant nie, want as ek geweet het, sou ek nooit gekom het nie. Sê ek, wel, dit is hoe slim Jesus is. Hy steek sulke goedjies weg. Sy kom kuier, en sy praat, en die vrou ontmoet Jesus, kragdadiglik, dat sy uit hierdie put van hierdie moeras waarin sy haarself bevind, dat bonatuurlik en goddelik met heerlikheid en met krag sy uit daai put uitgelig word en verlos word. Maar sy sê vir my, sy het besluit dat die manier hoe sy gaan selfmoord pleeg, was om slaappille te drink en haar in die see te verdrink. Die sondagoggend sit sy en pippa aan bid op die stoep. Toe sy klaar gebid het, was 'n kosbare naweek, het was wonderlik om te sien
hoe Jezus doen waarin hij zo goed is, namelijk om mensen zijn levens te veranderen. En niet te proberen om dit te doen. Nie of jullie al die zaak was niet. Soms denk je, maar het is jouw taak om mensen zijn levens te veranderen. En die frustratie daarvan is ontelbaar en onbeschrijfelijk. Maar om te zien hoe Jezus dit doen, wat een gezicht en een belevenis. Maar daar die zondagochtend zit sy op die stoep. En sy sê hierdie woorde, sy sê, ek het nou vir so lang klaar besluit, dat ek gaan sterwe, en ek het, is nie die moeite werd om te leven nie, dat het nou vir my een heeltemal paradigm shift is, een paradigma skuif vir my hart, om nou weer van een totale uitverkopenheid aan die dood, nou te dink aan die lewe. En Pippa sê, onder die leiding van die Heilige Geest, va, jy hoef dit glad nie te doen nie, inteendeel, jy moet sterwe. Jezus gaan jou daarmee help, zodat hij door jou kan leven. En die vrouw is vrij. Zij worstel nog, als nog heel wat dingen naar leven, maar dit is niet een probleem, dit is deel van discipelschap om te zien hoe stapgewijs, hoe Jezus met die vrouw wandelt. He walks with her and he talks with her along life's narrow way. He lives in die kracht in haar leven. Volgende zondagochtend kom sy ons weer keer. En dan gaan ons haar doop. En die sal see wat sy wil verdrink. Waarin sy in hierdie getuienis erken en bevestig dat sy het in Christus gesterwe en sy het in Jezus opgestaan tot een nieuwe leven. Hij is haar hoop, hij is die arend, hij is die steen wat die bouwers verwerp is. Hij is alles wat saak maak in haar leven. Hulle wat hulle in Christus gedoop het, het hulle met Christus bekleed. En ek wil sommer nou vir julle sê, as jy hier so sit, en jy dink dalk, my behandeling van die onderwerp was nie volledig genoeg nie, en ek aanvaard, dit kan moontlik wees, maar jy kan dalk iemand recht langs jou sit wat sê, weet jy, ek weet dat die Here met my praat oor die doop. Ek weet dit. Ek weet wat is die bekleierij en ek ken die spanning en ek ken dit en ek ken dat, maar die ding wat ek nie ken nie, is die doop van Christus. Dan wil ek vir jou sê, volgende zondagochtend, gaan ons doop. En Esther is die... Sy is die eerste een. En ek verwacht nie, jy moet hier sit, en dan net sê, wel, dis die beslissing, ek gaan my ook nou laat doop nie, ek wil hee, jy moet onder die oortuiging van die Heilige Geest wees, en onder die waarheid van God staan, en hierdie saak degelijk gaan onderzoek. En as het moontlik vir jou is, of nodig vir jou is, om vir nog een maand of twee of ses, daaroor navorsing te doen en op te lees, gaaf en wonderlik. Maar ek wil iets vir jou sê, as jy vanavond hier sit, en jy is in jou hart, weet jy, in jou hart nie, in jou kop nie, in die kop is die geveg, in jou hart weet jy, dis die ding wat jy moet doen, wil ek net vir jou sê, jy is nie die gekruisigde langs Jezus nie, jy gaan nie oor 3 minute dood nie, Jezus roep jou tot verantwoording vir die tyd wat jy oor het, om te doen wat hy gesê het, soos wat hy dit gesê het, ongeag die gevolge, dit het met hom te doen, en nie met jou nie. En daarom wil ek jou sterkheid nooi. Ek sê, as jy hier sit en jy weet jy moet dit doen, kom staan saam met my en wie ook al anderste en Esther in die water. Ek waarschijnlijk gaan het by Davies Pool wees, kom ons maak een tyd, ons sê 9 uur. He? Nie hierdie sondag nie die ene op, nie hierdie sondag nie die ene op, nie hierdie naweek die ene op, 9 uur die oggend, ek hoop is hoogwater, want die doop wat ons in gedagte het, het jy baie water voor nodig. Is die totale indompeling van die mens om pap nat aan die andere kant uit te kom, sy nat klere uit te trek, sy nieuwe klere aan te trek, as 'n sterk getuienis ook, wat hom herinner vir die rest van sy lewe, dat jy leef nie meer nie, maar Christus leef in jou, en jy het jou met Christus bekleed, die doop van gelowiges. Goed, sal enige iemand met 'n vraag? Asseblief. Keer jylle en laat elke kind gedoop word in die naam van Jesus Christus. En ook in ander gedeeltes van handelinge word ook gevraagd van, dit is gedoop in die naam van Jesus.
Ons het gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Is daar verskil? Nee, dankie. Ja, daai vraag hoor jy baie. Jesus sê in Matteus 28, doop julle in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees. Vir die res van handelinge hoor ons dat hulle word gedoop in die naam van Jesus. Ja, ek dink nie onder die disippels was daar 'n vreeslike tegniese klowing daaroor nie, omdat die begrip ook was dat om in Christus gedoop te wees is die openbaring van die Vader en die bediening van die Heilige Gees. So dit was om gedoop te wees in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, of gedoop te wees in Jesus in die naam van die Seun, is die omvattende openbaring. Daar is mense wat nou geweldig sê dat as jy net gedoop is in die naam van Jesus, dan is dit ongeldig, of as jy gedoop is in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, en nie net in Jesus, en dan is dit ongeldig, om sulke tegniese onderskeide te tref daar, die skrif ondersteun het nie, dis die belangrike ding. So die disippels wat hierdie dinge baie mooi verstaan het, het gedoop en geweet, dat die Vader trek na die Seun toe, die Seun is die openbaring van die Vader, en die Heilige Gees se bediening is om te lei in die volle waarheid van die Seun. So hulle verstaan die belangrikheid daarvan, en dit was vir hulle synoniem. So om gedoop te wees, ons doop nog steeds vandag in die kerke, wat gelowige doop toepas, doop in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees. By name so, ek dink dit is om hierdie tegniese sake bietjie uit te skakel by mense. Maar ons sien die disippels doop in die naam van Jesus en dit vir hulle dieselfde beteken. So ek kan dan niks verder daarvan sê as dit nie. Sien, ja. Goed. Ek sien dat die tweede vraag daar mee saam. Ja, goed. Is dat dit volgens die vraag waar sê dat wat God beloof het is vir julle en vir julle kinders. Die argument wat altijd gebruik is dat in die geval vir die kinders, dat die kinders ook ten doop, babes kan ook ten doop gekom. Ja, goed, dan verwys ek jou na Handelinge 10 en Handelinge 16, en dit was die geval oor Cornelius en Filippus, waar hulle en hulle hele huishouding gedoop is. Goed, in die context van daardie twee skrifte, Handelinge 10 en 16, staan dit daar, dat hulle hele huisgesin tot geloof gekom het. Goed, nie die hele familie nie, die hele huishouding. Hulle het tot geloof gekom. Nou, dit word nooit saam gelees nie. Sien, dit word net gesê, kyk, hulle is allemaal gedoop, allemaal in die huishouding, daar moes kinders gewees het, so daarom is dit, maar dis nie wat daar staan nie. Daar staan, dat die wat gedoop is, die hele huishouding, het tot geloof gekom. So, dit is een baie belangrike onderskeid om te verstaan daar, dat niemand was gedoop met die doop van Christus, alvorens hulle tot geloof in Christus gekom het nie. Niemand. Daar is nie een so voorbeeld nie. En daarom ook nie een president wat geskep is. Deur dit wat daar staan. Die enigste rede hoe ons dit inwerk, is omdat ons wil hê dit moet so wees. Sien, daar is, ek sê nou vir jou eerlikheid my hart uit, ek wil hê dit moet so wees, want dis die standpunt van waar ek vandaan kom, dis hoe ek groot geword het, so dit moet daar staan, maar dit hou nie lank onder scrutiny nie. Die oomblik wanneer ouens begin heen en weer hier oor, val het uit mekaar, ek weet, ek was al baie deel van die gesprek. So, miskien sê, ek wil ook iets vraag. Goed. Maar dat hierdie streng voorwaarde dat die mens eers self tot God moet kom, want asof hy nie weet wat in die toekomst gaan gebeur, asof hy eers in God is van, kyk eers en sien of jy dit waard is voor jy gedoop kan kyk, steek my op die zwaar in. Goed, wat beteken dit precies? Verduidelik vir my, wat precies sê? Wat ek nou vertel? Ja, ja. Goed. Goed, Titus 2 sê dat die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Nie net aan die kindertjies wat gedoop is nie. Aan alle mense, punt nummer 1. Dis 'n baie belangrike punt. Punt nummer 2. Die feit dat die reddende genade van God aan alle mense verskyn, beteken nie alle mense is gered nie. Want daaroor is die skrif ook baie duidelik, dat baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, en ek sal sê, gaan weg van my. Ek ken julle nie. Maar jy dan saam met ons geëet, jy het in ons midde bedien, en Jesus sê, gaan weg van my.
verskyn die reddende genade van God aan alle mensen. Absoluut so, as die woord dit sê wat geïnspireerd is deur die Heilige Geest, dan is dit absoluut so. Dit is die openbaring van God. Maar betekent dit, omdat die genade verskyn, is allemaal daar, betekent dit dat die Bijbelse lering van doop, betekent dat wanneer iemand gedoop wordt, gaan rust die genade van God om gedeeltelik. Maar wanneer ik ons die ding maak en sê, maar als ik die babiekie kan doop, dan is hij hiermee deel van die lichaam van Jezus. Staan nergens in die skrif nie. En ons sê, ja, maar Jezus het vooruit geweet. Hoe kom ons bij dit uit? Hoe kom ons bij dit uit, die feit dat Jezus genade gee aan mensen en hulle verantwoordelik hou vir hulle keuse? Dat is een baie belangrike saak, hy hou hulle verantwoordelik. En hier wil ik groot skuld toedig aan Calvinisme, wat een theologie aan mensen bekend gestel het, wat niet die evangelie van Jezus is nie. Het is een evangelie wat sê, dat ons kan niks doen om gered te word nie, ons is totaal en al verworwe, ons is so verworwe, dat ons niet eers vir God kan kies nie. Waar komt dit in die Bijbel voor? Nergens nie. Die feit is dat die mens in zijn verworven toestand verantwoordelijk gehou wordt voor God voor die keuze wat hij maakt. Of hij verwerp, of hij aanvaar, schrijft Petrus. Dat vir hulle wat om verwerp, stamp hulle teen hom. Maar voor die wat gloe, is hij kostbaar. Nou het ons een theologie gebring wat sê, ja maar God veroorzaak dat jy gloe. Jy kan niet uit jezelf uit gloe nie. Nog steeds, ek verstaan nie, waar kom die theologie vandaan nie? Kom, ek gee jou voorbeeld. Die een ding wat een mens kan verstaan, zelfs die Satan. Nou, als ik voor iemand zou vragen, denk je die duivel kan gered worden? Dan zei allemaal, nee, hij kan niet. Het jij geweet dat die duivel weet wat die oordeel van God is en dat hij dit vrees? Weet je, hoekom is hij vrees dubbeld? Want hij weet dat die oordeel van God door hom gaan kom en er is niks wat hij kan doen om onder dit uit te komen. Maar hij is die duivel. Hij is verworven tot in zijn DNA. Maar hij verstaan die oordeel van God. Weet je wat preek Petrus op Handelingen 2 voor die verbondsvolk van God? Oenskynlik. Hij preek vir hulle oor die oordeel van God. Hulle verstaan dit. Weet je, geweet hoekom offer hulle in die Oude Testament slag hulle bloed, allemaal wat so tot in hulle harte en siele verworwe is. Hulle kan niks uit hulle self uit doen nie, maar toch kan hulle om genade smeek. Toch kan hulle een lammetjie slag by een offer. Hulle is tot in hulle siel en is hulle, wat is die woord wat ons altijd gebruik? Wat is die woord? Dat is een woord wat ons gebruik. Het is niet verworwe nie. Depravity, per se die Engelse. Total depravity. Die mens is totally deprived. Maar vir een of ander rede weet hy dat hy onder die oordeel van God staan en kan hy in daardie toestand om genade smeek. Hy gaan vir jou wys hoe die demone dit doen. Hulle sien Jezus in die besetene van Gadara en onmiddellik smeek die demone Jezus om genade, maar hulle is nog steeds demone. Waar kry ons die theologie vandaan? Ek kan glad nie met dit saamgaan nie, wat sê dat de mens is so verworwe, dat hy God nie kan kies nie. Waar kom dit vandaan? Ek sou sê, waar leef daar die theologie? En die enigste plek waar hy kan leef, is in intellectuele gesprekken in kweekskole, het kan glad nie leef oor die kansel, tussen gewone mense nie. Want al wat ik vir hulle nou moet preek, is die meeste ouwens wat Calvinistisch is, in die studeerkamer, is evangelisch oor die kansel. Dat hulle preek nie dit oor die kansel nie. Jy hoor nie, hoor dit, en ek kan nie onthou, wanneer laas het ek dit gehoor nie, dat iemand voor gehoor sê, luister, dit is nou use dat julle hier sit. Dit is nou use, God het klaar besluit wie van julle gaan gered word, en wie van julle gaan verloren gaan. So, dis maar al wat ek wil sê. So, hoe weet ons wie is gered? Ek weet nie, as jy gedoop. Daai theologie het die mens ingebring. Dit staan nie daar nie. Daai theologie is een baie slim theologie om deur middel van oorleweringe en waarmee ons begin het in Markus en tradities die woord van God krachteloos te maak. Die feit dat God een sondaar verantwoordelik hou vir sy keuse of hy om genade gaan roep na Christus en of hy om gaan verwerp. Daarvoor staan hy verantwoordelik. Jezus verduidelik dit in Johannes hoofstuk 16, ongeacht wat jy geleer is. Johannes 16 sê Jezus, die Heilige Gees oortuig die wereld van sonde, geregtigheid en oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. En daarvoor word hulle verantwoordelik gehou.
Wanneer ek en jy theologie begin bring om te sê, dat ek Richard Botha, wat op 3 maanden uit water van die Jordaan gedoop is, kon sy, en daarom is die genade van God op my, is al klaar teenstrijdig met die skrif, want het was op my voordat ek gedoop is. Die skrif sê, dat het aan almal verskyn. Gedoop of nie gedoop nie. Hoe kom daar die klomp mense in die Hoembe en Angola tot bekering? Nie een van hulle was gedoop nie. So hoe die genade van God na hulle toegekom? Sien, kan julle hoor, ons werke ding so fyn uit, dat as jy om 'n bietjie verder gaan vat, val die hele sandkasteel in mekaar. Die groot ding waarvoor ek verantwoordelik gehou word, is Richard, wat het jy met Jesus gemaak? En ek, my antwoord terug na God toe is, wat bedoel jy, wat het ek met Jesus gemaak? Het was nie my kees in die eerste plek, het was Jesus en iets gekies dat ek teen hom moet rebelleer, so waarvoor hou jy my verantwoordelik? Sê die Calviniste, niemand kan het ooit sê nie, want God soeverein, en wat hy ook al doen is regverdig. Wel, jy sal daarin moet bedink. Jy is verantwoordelik. En God hou jou verantwoordelik. En dit is nie dat jy jou kan red nie. Jy is in die see. Jy is besig om te verdrink. En Jesus gooi vir jou 'n tou en sê, gryp dit. Of los dit. Die ou wat die tou gryp, kom nie op die wal en sê, ek het myself gered nie. Hy sê, die ou op die wal het my gered. En dis die geweldige groot ding wat ons sê, ons is so bang om te sê, maar jy weet, die mense gaan sê, hulle het hulle self gered en is nie werke nie. Dit is glad nie, ter sprake nie. Enige persoon wat sy knie gebuig het voor Jesus en kragdadig onder die oortuiging van die Heilige Gees gekom het en uitgeroep het om genade na God, weet dat Jesus het hom gered. Maar sonder sy uitroepe, sonder daai uitroepe, en dit het niks te maak of hy die doop ontvang het as 'n babiekie of nie. En ek kan nou vir julle sê, ek weet van mense wat gedoop is met die mooiste dooprokkie denkbaar en hulle is die ewigheid verlore. My oupa is een. Tensy hy Jesus 3:15 daardie oggend in die hospitaal aan die Oostrand ontmoet het op 'n baie kragdadige manier, is my oupa vir ewig verlore. Hy was op die kerkraad en hy was 'n ouderling en hy was gedoop as 'n kind en hy het homself gesien as 'n verbondskind, maar sy knie voor Jesus nooit gebuig nie. Inteendeel het hom aktief weerstaan. En dat almal wat wedergeboorte gepreek het in die kerk, het hy en sy buddies uitgewerk uit die kerk uit. Hulle het die dominee laat fire, omdat hy het gewaag het om evangelies te preek oor die kansel. Gedoop, gered, daai ding kom nie van Jesus af nie. Het staan nie in die skrif nie. Jy gaan het nie daar kry nie, jy kan het gaan soek, ek sal het vat as jy dit daar kry, het staan nie daar nie, jy moet het swys, en dis precies waar teen Jesus gepraat het in Markus 7. Jy wou iets gevraat, sê? Verdraaid. Ja, daar is 'n ander woord, David, wat hulle gebruik, hulle sê depravity, man, is 'n theologiese term, maar dit is net uit my kop uit. Hierdie is 'n bille. Ek wil net vir julle sê, kom ek net dit byvoeg, kry van nou en dan, kry ek predikante wat met my praat oor die doop. Nou, ek kan, uit die sensitiviteit van hierdie saak, kan ek nie eers sê wie hulle is en wat hulle name is nie. Weet julle hoekom nie? Want as hulle sou toegee aan die doop, verloor hulle pensioen, hulle salaris, hulle huis, hulle titel en hulle werk. Dis hoe erg hierdie saak is. En die mense sê, nee man, dis nie erg nie. Nee, dit is verskriklik erg. Mense sal hulle hele lewensonderhoud verloor oor hierdie saak. Dan sê hulle, wil met my praat oor die doop, maar het moet in kamera geskiet. Dan sê ek, goed, ons kan het doen. Bring net vir my die formuliere van die kerk, die handleiding vir erediensten. Is die handboek vir formuliere. Dan bring hulle dit en sê ek, goed, lees vir my die formulier van die doop. En dan wat ek gaan doen is, ek gaan nie met jou redeneer of niks nie. Ek gaan jou net vra en al wat jy hoef te doen is te sê ja of nee. So jy, as nie een gesprek nie, jy moet net sê ja of nee. Dan kom ons by die gedeeltes, bijvoorbeeld, waar die formulier, die doopformulier sê, en hiermee is jy deel van die liggaam van Christus. Dan vraag ek, skies, kan ek jou vraag? Hy sê, jy kan vraag, ek sê, jy moet net sê ja of nee. Staan daar, dat die doop jou red? Hy sê, nee. Ek sê, hoe verstaan jy hiermee, word jy deel van die liggaam van Christus? Kan jy deel wees van die liggaam van Christus sonder dat jy wedergebore en gered het? Die skrif sê nee, Jesus sê nee. So hoe het jy deel geword van die liggaam? Sê, goed, sê net, is dit waar daar staan? Hy sê nee, dit staan nie. Ek sê, maar, hy sê, ja, oké, nee, ek kan nie daarin antwoord, kom ons lees aan. Dan lees ons deur die hele formulier. Dan kom ons by 'n teologie uit, wat nie die saak aanspreek soos Jesus te doen nie.
Maar die punt is net, my hele gewete laat my nie toe om aan enig iets anders te denken, want ek het so groot geword. Want my ma en pa het in innigheid en oprechtheid voor die Here beloof dat hulle my gaan groot maak in die weg en die weef van die Here. Kom, ek vertel julle iets van myself, ma en pa. Die jaar waarvan ek praat is 1968 en die gemeente waarvan ek praat was Springs Oosse gemeente. Die predikant was Dominee Jacobs. In 1972 kom my pa en ma kragdadig tot bekering. Wat het hulle voor die kansel beloof? Toe hulle gesê het hulle gaan my groot maak in die weef van die Here. Hulle was self nie eers by die Here nie. Hulle het om nie geken nie, hulle teen om rebeleer, hulle was nie wedergebore nie, wat het hulle beloof? Wel, hulle het beloof, hulle sal my groot maak in die leerstellinge van die kerk. Ek is jammer, maar ek sien nie dit in die evangelies nie. Wat Jesus vir hulle sê is, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel. En dit is een geweldige belang, my ma het Jesus nie geken nie, my pa tot bekering gekom kragdadiglik in die sitkamer in Sekwelweg nummer 40 in Springs in 1972, drie maanden later my ma, die kerk het besluit, omdat hulle tot bekering gekom het, moet hulle onder sensuur geplaas word. Dit was besluit in die ringsitting van Springs in 1974, onder die leiding van Dr. Leroux, wat die voorzitter van die ring was. Daar is selfde gemeente skryf van my ouers 40 jaar later, my ma toe ons ongelukkig klaar ontval, en skryf, sal julle ons asseblief vergewe vir die dwaallering van ons voorgangers. Nou, ek sê nou vir julle, hierdie saak is nie klein nie, wat ek vir julle voorhou vanavond, is die baie belangrike lering wat daar staan in die Nuwe Testament, waarvoor jy nie een welsprekende theoloog nodig het nie. Jy het net die skrif nodig, en lees wat daar staan, dat die enigste mense wat hulle gedoop het in die doop van Christus, is mense wat reeds tot geloof in Christus gekom het. Daar was niemand anders te gedoop nie. Dis die belangrike saak. Is dit 'n konflik saak? Natuurlik! Natuurlik is dit 'n konflik saak, ek verwacht dit nie anders nie. Maar hierdie saak is ver groter as wat die mens dink. Ek net 'n laaste ding sê, weet jy dat in my tuin, sê een predikant vir my, hy sê, Richard, ek wil my so graag laat doop, maar ek kan het nie bekostig nie, want ek sal alles verloor wat ek het. Weet jy hoeveel sulke gesprekke het ek? En ek wil jou vra, waar kom daar die konflik vandaan? Goed, so laaste iemand, want kyk, ons tyd is ver, as iemand, Johan, ja, wat vir my so kostbaar is in daardie gesin, of daardie geval, is dat die skrifgedeelte wat sê dat die wedergeboorte die besnijdenis is, nooit gebruik word in samenhang met daardie ene nie. Dat die ware besnijdenis is die besnijdenis van die hart, en nie van die lichaam nie. En die besnijdenis van die hart gebeur slechts by wedergeboorte, en dit gebeur slechts wanneer iemand sy knie buig onder die gesag van Jesus. So Saulus van Tarsus op die pad van Damascus. En hy weet, daar is een klomp goed wat ons nie lees in samenhang met mekaar nie. En ek wil nou vir jou sê, jy was self een predikant. As Jakobus sê, moet nie baie leermeesters wees nie, broeders. Omdat jylle weet dat jylle een dubbele verantwoording sal doen, is sommer net my woorde van Jakobus' briewe, of sy woorde. Maar die verantwoording wat mense, wat lering gee uit die skrif uit, om vir mense te leer oor wat is nou waarlik, jy weet, die waarheid, en mense wat humanisties in hulle benadering raak, en mense belaai met traditie in plaas van die waarheid van die skrif, in sy skoene wil ek nie staan, wanneer hulle voor Jesus staan, om verantwoording te doen vir dit wat hulle geleer het nie. Ek staan nou die dag by 'n ander gesprek, laaste woord daaroor, waar 'n predikant saam met my staan en iemand anders te nie. Iemand anders te vraag vir die predikant oor die doop, en het was net na die nuus dat 'n ander predikant is galg toe vanweer die doop. En hy vraag, weet jy wat die predikant sy antwoord? Sy vraag vir hom, maar hoekom is het so? Sy antwoord is net dit. Sy antwoord is nie die woord van God nie, nie die evangelie nie. Sy antwoord was die volgende, sonder oordrywing. Is sy antwoord, wel, dis nou maar ons kerkse lering. En ek wil sê, gaan staan met Jesus, voor Jesus, met die antwoord soos die. Ek wil nie in jou skoene staan nie. En dit maak dit 'n geweldige belangrike saak. Sien, nog iemand, behalwe Johan, nog iemand daar so, Frans? Is dit 'n vinnige ene? Dis interessant net opmerking dat hierdie kwessie van die
kwestie van die doop, tydens die hervorming, het dit al tot vervolging geleid. Die Anabaptiste in Switserland, goed, sommige van die Anabaptiste het gedwaal, maar ander nie, maar hulle daai ons gedrink, en dan sê julle wil ons nou gedoop, so word nou gedoop, dan gaan die protestante in die ding het later gespreid, het hulle medegelowiges wat aan die voet van die volwassen bekeringsdoop geloof. Ja, ek weet Frans, dit, ons noem dit sommer net breedvoerig die skandvlek van die kerkgeskiedenis. Nie net dit nie, maar die kerkgeskiedenis is vol daarvan, van skandvlekke, van wat kerke en mense doen in die naam van Christus. Is verskriklik om te sien. Kan ek saam met julle bid, want ons tyd is klaar? Of is daar nog iemand wat iets wil sê of vraag? Goed. Heere Jesus, ek is Afrikaans. Ek hoef het nou nie vir u te sê nie, u weet het. Maar daarmee wil ek eintlik vir my gehoor sê, ek het, soos Paulus groot geword, een Hebreer, het ek groot geword, een Afrikaner. Ek verstaan die wee van my kultuur en my volk. Ek verstaan die wroeginge, ek verstaan die argumente en die gewetens. Maar daar is een baie belangrike waarheid. En dit is dat u is nie Afrikaans nie. U is nie Pinkster of NG of charismaties nie. U is die Here van die heelal. Luther is dit nie. Calvin is dit nie. Rekord is dit nie. Jezus is. Wat ons nodig het om te verstaan en te hoor, Here, en daarvoor het ek, het ons allemaal die genade diepgaande nodig. Dat die sal deurdring in ons harte, in ons verstande, en ons emoties. Ons het soveel stemme, myne vanavond is nog een. Ons het soveel stemme, soveel mense en soveel opinies. Wat ons wil hoor, is wat u sê. En daaraan vasthou, ongeacht die koste en die gevolge. En daarvoor het ons die bediening van die Gees nodig. U sit mense vanaand hier, Here wat oortuig is in hulle harte. Hier sit mense vanavond hier, wat in hulle harte baie diep vroeg, en dit verstaan ek. Wat ons nodig het ons allemaal, is dat u jyself sal openbaar in ons, om u waarheid te bring, so dat ons in u leven kan voortgaan, in u oorwinning kan leven, dat u deur ons kan leven, en ons kan verstaan wat het beteken om ons met Christus te klee. Wees ons genadig. Heere Jezus, in Jezus' naam. Amen.